Hallo nuwe gemeente, is wonderlik julle vanaand inskakel om hierdie boodskap wat opgeneem is te luister van hom Dani en dit is 'n ongelooflike lekker boodskap. Ek dink dit gaan vir julle almal bemoedig en julle versterk deur hierdie tyd. Hierdie is een van my lockdown crew members, dis Renetjie, sê hallo Renay. Hallo.
voordat ons nou luister na hierdie boodskap van hom Dani, kom ons bid net saam en kom ons geniet wat in ons harte in gaan geploeg word. Ons maak ons oë toe. Hemelse Vader, baie dankie vir vanaand. Dankie vir die voorreg wat ons het om te luister na hierdie boodskap. Dankie dat U in ons harte gaan inspreek en 'n verskil maak, Here. Dankie dat ons ook in hierdie tyd kan connect met familie, tyd spandeer saam met geliefdes, Here. Gaan saam met die wat deur angs en spanning gaan in hierdie tyd, as gevolg van hierdie virus, Here, en staan ook sterk saam met ons polisie en ons regering en ons mediese personeel, al die first responders, Here, en al die essensiële dienste wat gelewer word, Here. In hierdie tyd wil ek vir hulle ook opdra. En dan vanaand se boodskap, Here, seën dit in die naam van Jesus. En mag ons as 'n gemeente net nou beleef die teenwoordigheid van die Here. Geniet dit julle en bless julle. Bye. Hallo nuwe gemeente, is wonderlik julle vanaand inskakel om hierdie Goeiedag Taberna gemeente. Ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ek wil vandag met julle praat oor die tema jou boot. Jesus Christus sy disippels kom by hom en vertel al die wonderlike dinge wat met hulle gebeur het. En hy sê vir hulle, julle is moeg, kom ons gaan een kant, in eensaamheid. Want hulle het nie eers kans gehad in hulle tyd van bediening om te eet nie. Toe klim hulle in 'n skuitjie en hulle vaar uit na 'n eensame plek. Maar toe vind die skare uit dat Jesus daar is. En hulle daag by die duisende op. En toe dit laat aand word en Jesus hulle bedien het deur die dag, sê die disippels vir Jesus, stuur hulle weg na die dorpe, dat hulle vir hulle kan gaan kos koop en vir hulle self sorg. Maar Jesus sê, nee, gee julle vir hulle iets om te eet. En hulle vra vir die Here Jesus, waar gaan ons die geld vandaan kry om vir hierdie baie mense kos te koop? En Jesus vra, wat het julle? Wat het julle? En hulle gaan vind uit in een van die evangelies leer ons, dit was 'n seentjie wat 5 brode gehad het, hierdie plat Joodse broodjies en 2 klein visies, vandag se terme soos 'n kurpertjie, dit was 'n petrusvis in alle waarskynlikheid. En Jesus neem dit en hy bid en hy vermeerder dit. Op die uiteinde gee hulle vir 5000 mans sonder die vrouens en kinders kos. En toe alles verby is, toe tel hulle 12 mandjies brood op. En nog van die vis. Hierdie was 'n besondere wonderwerk. En direk daarna sê Jesus vir sy disippels, klim in die boot en vaar oor na die ander kant, na Betsaida. Nou lees ek vir jou in Markus, die 6de hoofstuk, net enkele verse. Hy sê, en dadelik het hy sy disippels gedwing om in die skei te gaan en vooruit te vaar na die oorkant, na Betsaida, onderwyl hy die skare sou wegstuur. En nadat hy hulle van hulle afskeid geneem het, gaan hy na die berg om te bid. En toe dit aand geword het, was die skei in die middel van die see, en hy alleen op die land. En hy het gesien dat hulle swaar kry met roei, want die wind was teen hulle. En omtrent die 4de nagmaak, dis omtrent 4:00 die oggend, net voor die dag breek, het hy na hulle gekom, al wandelend op die see, en hy wou by hulle verbygaan. En toe hulle hom op die see sien loop, het hulle gemeen dat dit 'n spook was, en hard uitgeskreeu, want hulle het hom almal gesien, en was ontsteld. Toe spreek hy hulle dadelik met hulle en sê vir hulle, hou goeie moed, dit is ek, moenie vrees nie. En hy het by hulle in die skei geklim, en die wind het gaan lê, en hulle was by hulle self uitermate verbaas en verwonderd, want hulle het by die wonder van die brode nie verstandig geword nie, omdat hulle hart verhard was. Net tot sover. Hier gebeur iets besonders in hierdie verhaal. Die Here Jesus dwing hulle, toe dit aand word, om in die skei te klim en in die see in te vaar na die oorkant. En toe hulle op die see is, toe kom daar 'n storm op. Een van die ander evangelies sê, die winde het hulle getuister. En hierdie ouens roei.
En ek dink by hulle self, hulle het seker gewonder, waarom het Jesus dit gedoen, en is hy bewus wat met hulle aangaan? Maar die woord is baie duidelik, hy het hulle gesien. Hy het presies gesien wat met hulle gebeur. En toe hier in die oggend, nadat hulle sekerlik moeg was van roei, en seker by hulle self gedink het, ons gaan dit nie maak nie. Ons is te moeg, ons gaan nie hier uit hierdie see uitkom vandag nie, of vannag nie. En hulle het besluit, hulle moet maar net aanhou roei. En ek wonder of daar by hulle bekommernis was, dat hulle sou sterf. En as hulle sterf, wat sou van hulle gesinne word? Wie sou hulle finansiëel versorg en na hulle kyk? En toe ewe skielik sien hulle hierdie spook, wat loop op die see, en hulle skreeu, en hulle is bekommerd, en hy praat met hulle, en hy sê vir hulle, dat dit hy is, hulle moet nie bang wees, hulle moet moed hou, hulle moet nie moed opgee nie, en hulle neem hom in die skei, en toe hulle hom inneem, toe gaan lê die wind. Een van die vertalings sê, die wind het dood gegaan. Weet u, dat ons ook in die dag waarin ons leef, storms beleef, orals om ons, is daar mense wat skreeu, spooke, spooke, spooke. Ek dink, ek hoef nie vir jou te vertel hoeveel WhatsApps en hoeveel Facebook boodskappe van spooke het jy ontvang. En elke, selfs gelowiges deel in hierdie spookstories. Almal is bang, dat is spooke. Ons is nie onsensitief nie, maar ons is bewus daarvan dat die coronavirus is 'n baie gevaarlike virus waarvoor daar nog nie 'n vaksin gevind is vir die genesing nie. So ons moet onsself oppas en onsself beskerm. Maar ons leef nie in vrees nie. Ons leef nie in benoudheid nie. Ons leef nie met bekommernisse nie. Ons leef met die vaste wete dat Jesus wat op die see geloop het, is in ons boot as ons hom toelaat. Ek dink hy wou verbygaan om te sien of hierdie mense hom sou nooi om hulle boot te klim. In ons dag is daar twee besondere vrese. Die een is die siekte, want mense is bang om dood te gaan. En tweedens, orals waar ek kom en met sakemanne gepraat het, en met mense is hulle bang en bekommerd oor hulle finansies. Kom ek vertel jou, uit my uitlewe, want jy kan vandag vir my sê, Dani, maar jy het nie 'n besigheid nie. Jy hoef nie bekommerd te wees oor die ekonomie nie. Wel, as die gemeente se finansies en die voortbestaan van 'n gemeente nie 'n besigheidsbeginsel is nie, dan verstaan ek blykbaar nie iets nie. Daar salaris moet betaal word in die kerk. Mense moet versorg word, al die uitgawes gaan net so aan. Baie jare terug, in 1993, is ek in 'n gemeente met die naam van Belfort, en terwyl ek daar bedien, het my voorganger 'n gebou, staalkonstruksie opgesit, en hierdie staalkonstruksie staan daar, en die gras groei om toe, en ek bid en sê, Here, dis nie vir my reg, dat die plek so staan nie. Want die woord sê, as jy begin bou, moet jy die kostes bereken, dat jy nie net halfpad kom nie, en hier staan die kerk halfpad. En ek vra vir die Here, wat moet ons doen? En die Here antwoord my, in 'n oomblik in my gees, en hy sê, jy moet die 1 Desember begin bou. Wel, jy sal verstaan dat 1 Desember is nie tyd vir bou nie, en toe ek by my kerkraad kom en hulle daarvan oortuig het, dat ons moet bou, en daar was 'n klomp sterk geestelike manne, en hulle sê, as die Here gesê het ons bou, dan bou ons. En ons kondig in die gemeente aan, dat ons op 'n oortrokke rekening, wat ons vir die bank gaan vra, R200,000 gaan leen, om 'n gebou te bou. Ons het net R8,000 in die boufonds. En die Here sê vir ons by die vergadering, saai 5,000. En ons saai dit en ons hou 3,000 oor. Presies 2 weke nadat ons aangekondig het, dat ons gaan die 1 Desember begin bou, vind ons uit dat die kragstasie en die myn, wat ons hoofbron van mense en inkomste is, toemaak die 30ste November. En ons verloor 55% van ons gemeente inkomste. Wat moes ons toe doen? Ons glo, ons het by God gehoor. Ons weet dat die 1 Desember is die dag wat ons aangekondig het. Weet jy wat het met ons gebeur? Ons kon nie meer op mense staat maak nie. Ons moes net op Jesus staat maak. Ons moes hom nooi om in ons boot in te klim. En dis presies wat ons gedoen het. Minder as 'n jaar later, wy ons in 'n kerk in 1994, verskoning 93, wy ons 'n kerk in.
van 1,3 miljoen met nie eers 'n volle 200.000 rand se geld wat ons gebruik het uit die oortrokke rekening uit nie. Wat het gebeur? Die God wat die 2 visse en die 5 broodjies vermeerder het, was in die boot saam met ons en het die storm kom stilmaak. 'n jaar nadat ons hierdie kerkgebou ingewy het en ons net alles gemaklik was, bel 'n kollega my en hy sê vir my, Dani, wens my geluk, ek het 'n beroep gekry. En ek sê vir hom, baie geluk, waarheen het jy die beroep gekry? Hy sê, Pietersburg. Toe hy die woord sê, Pietersburg, toe gebeur daar iets besonders met my. Presies wat met Elisabeth gebeur het toe sy en Maria by mekaar uitkom en Johannes in haar moederskoot opgespring het en met die gees vervul is, spring al my ingewande op. En God sê vir my, jy sal Pietersburg toe gaan. Wel, jy ken nie die agtergrond nie. Die eerste persoon wat beroep was, ek was nommer 2 op die lys, hy het nee gesê, toe skuif hulle my aan, toe beroep hulle nommer 2, toe skuif hulle my aan, ek het nie geweet nie, ek was die laaste een, toe hulle niemand kry nie, was ek die 7de pastoor wat hulle beroep het, na Pietersburg Oos gemeente toe. Die Here sê ons moet gaan, en toe hulle my beroep, toe is daar weer 'n storm. God sê, hy dwing my in hierdie boot, ek gaan Pietersburg toe kom daar 'n storm. Die gemeente in Pietersburg bied my 'n salaris aan van 42,5% van my salaris. Ek verloor 57,5% van my salaris. En dit was 'n storm, en ek moes dit kan oorleef. Wat moes ek doen? Ek het vir die Here gesê, Here, ek kan nie nou nie. Ek is 41 jaar oud. Ek het al my polisse verloor. My kinders se studiebeurse verloor. Ek het my anniteite verloor. Nou, ek het geen finansiële sekuriteit oorgehou nie. Maar ek het geweet ek moet hom vertrou. As hy gesê het, klim in die boot, gaan na die oorkant, dan gaan ons oorkant toe. Vandag is dit geskiedenis wat hier gebeur het. 'n Klein saaltjie met grondpaaie om hom in Vonna Park het gegroei tot 'n groot gebou met talle mense, want God het sy seun in die boot gesit. In die begin van hierdie jaar het ek gepreek oor tydsberekening, timing. Daar's tyd wat jy moet vinnig beweeg, daar's tyd wat jy moet stadig beweeg. En in hierdie tyd lees ek die woord, en ek lees 2 Kronieke 24, terwyl ek navorsing doen oor gou en stadig, dat Joshua, 'n 7-jarige seun, die koning van Juda geword het en in Jerusalem geregeer het vir 40 jaar. Toe hy koning word en hy opgroei, toe sê hy, maar die huis van die Here moet herstel word. Die tempel moet herstel word. En hy gee opdrag aan die priesters en die leviete om na die volk toe te gaan en te sê, bring die geld, ons moet die tempel herstel. En sy opdrag is, julle moet gou beweeg. Nou leer die skrif ons, maar die leviete het nie gou beweeg nie. En toe ek het lees, en ek dink aan Moeder Campus, die gemeente waaruit die hele AGS in hierdie provinsie gegroei het, alle AGS gemeentes, en meer as net AGS gemeentes, talle onafhanklike gemeentes, blanke gemeentes, swart gemeentes, Indiër gemeentes, het alles gegroei uit moeder uit, en dis die Moeder Campus vir die hele provinsie, maar die gebou is oud. En ons neem 'n besluit saam met die ouderlinge, dat ons die gebou gaan verbeter. Ons gaan hom herstel, ons gaan die tempel mooi maak. God se aanbiddingsplek opgradeer. Toe kom die storm, die coronavirus. Nou wat moet ons nou doen? Moet ons nou in vrees leef? Nee, ons gaan Jesus vra. Al lyk dit of dit die wind teen ons is, al lyk dit of ons swaar roei, al lyk dit of ons dis donker, dis nag, dit lyk nie altyd vir almal goed in die ekonomie, gaan ons Jesus in die boot inlaat. Dit lyk baie keer of hy wil verbygaan, maar eintlik wil hy hê, nooi my net in. Daarom wil ek jou uitdaag. Ek wil jou as 'n vernoot uitdaag. Nooi Jesus in jou boot in. Nooi hom in jou huwelik in. Nooi hom in jou gesin in. Nooi Jesus in jou besigheid in. Nooi Jesus in jou boot. Kry hom in jou boot. Want dis wanneer hy in die boot is, wanneer die wind gaan lê, die dag gaan breek, en ons by ons bestemming gaan aankom. Ek is nie 'n profeet by uitstek nie, maar ek het soms 'n profetiese woord. Ek het met sakemanne gekuier en hulle is almal bekommerd, en in hierdie tyd
het ek vir hulle iets gesê en ek het geskrik toe ek het sê. Die ekonomie, die spookjager sê, 'n jaar of 2 voor die ekonomie gaan herstel. Dieselfde Jesus, wat 'n wonderwerk gedoen het in 'n paar minute, om 5 broodjies en 2 visse te vermeerder, in 'n groot, suksesvolle bakkery en 'n viswinkel, is dieselfde God, wat as hy in die boot is in Suid-Afrika, wat die ekonomie binnekort gaan draai en optel, want ons is 'n volk wat nou, mense wat nie wou kerk toe kom, mense wat nie eens wou bid nie, mense wat met God eintlik niks te doen gehad het nie, mense wat nie eens bang was vir die dood nie, is ewe skielik op soek na hierdie Jesus, wat die brode vermeerder het, die visse vermeerder het, en in die boot ingeklim het, en die storm stil gemaak het. En dis nou die tyd, wanneer ons hom vertrou met ons finansies. Dis die tyd waar ons hom eerste sit in ons finansies. Dis die tyd waar ons hom eerste sit in ons huwelike. Dis nou die tyd waar ons hom eerste sit in ons totale bestaan. Maar as jy na hierdie boodskap luister, en jy het nog nie Jesus in jou hart ingenooi nie, in jou lewe ingenooi nie, in jou geesboot ingenooi nie, wil jy nie vanmôre saam met my, of vandag saam met my, 'n gebed doen nie. Kom ons bid. Kosbare Here, ons maak ons harte oop vir U. Ons nooi U in ons lewens in. Ons laat U toe om ons te transformeer. Ons laat U toe om ons lewens te beheer. Here, ons vertrou U dat U ook huisgesinne gaan heel maak, gesond maak, geniet maak. Dat U ook in hierdie tyd besighede gaan laat staande bly, dat die winde wat teen hulle tuister sal lê, en dat hulle sal beleef hierdie goeie Jesus, wat op die see geloop het, wat eers die brode vermeerder het, wat wonderwerke gedoen het, mense geleer het, siekes gesond gemaak het, hoop gegee het, sal ook die storm laat lê wanneer hy in die boot kom. Help ons dat ons harte nie verhard sal wees nie, dat ons nie die wonders wat hy in die verlede gedoen het sal miskyk nie, maar dat ons sal besef, vandag is die dag van verlossing, van hoop en van soeke na die Here en U is te vinde vir elke een wat sy hart oopgemaak het. Kom hier in deur die Gees en ons dankie daarvoor. Amen. Mag jy die vrede en die hoop van die Here beleef en mag hierdie woorde van Jesus in Markus 6, waar hy vir sy disippels hierdie woorde sê, hou goeie moed, dit is ek, moenie vrees nie, mag dit deel van jou lewe wees, die Here seën. Moenie vrees nie, mag dit deel van jou lewe wees, die Here seën. As jy vandag jou lewe aan die Here oorgegee het, of as jy graag wil hê iemand moet saam met jou bid, gebruik die chat Goeiedag, of die Taberna prayer-opsie op hierdie platform. Ek groet julle in die Alternatief, wonderlike naam besoek van gerus Jesus ons Christus. webtuiste. Ek wil Baie vandag met dankie julle dat jy saam met praat ons oor na die vanoggend se tema boodskap geluister jou het. boot. En dankie dat jy ook Jesus aanhou gee Christus, in hierdie tydperk. Sy Ons wil disippels dit vir kom jou by so hom en maklik as vertel moontlik al die maak. wonderlike Daarom is daar 'n paar dinge wat met metodes hulle tot jou gebeur het. beskikking indien jy En hy dienste sê wil vir hulle, betaal of offerande gee. Julle is moeg, Vir kom meer ons gaan inligting eenkant praat gerus en nou een met een saam. van die span aanlyn. Want hulle het nie eens Besoek ons kans gehad webtuiste in hulle by tyd van bediening om te eet. Toe klim hulle in 'n skuitjie www.tabernadei.co.za. en hulle Geniet